Rowan? Ja, mami? Rowan? Ja? Ik roep jou, kom hier, man. Yes? Ja, mami? Kijk, morgen gaan ons begin te spring clean hier. Die festivals hier, so ons moet te skoonmaak hier, die huis. En ik ga laten morgen uit kassies en dan doen ze dak en alles was morgen. Ja, ik wil aan morgen uitgegaan het. Niemand uitgaan hier nie, ja. As festival buiten, so ons moet skoonmaak. Het is amper Christmas. Oh, dan moet de mens weer skrop en alles uitpak en wegpak. Oh. Kijk hoe lyk die banke al. Al die goed moet gewas word en getrap word. Ja. En ook ons met die kaste wat jou uitpak. En hoef je om uitgepakt te worden. Die in die kamer se punt is reg. So hoef je om te puintie. As is baie erg, die kaste moet skoongemaak word. Nie morgen. As het ons toe, papa. Ons gaan weg. Ja, nou. Oh, nou lyk die kaste hier, sis. Ons gaan weg, papa, morgen.